Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekomshoop en ons is hierdie week by les 12 vir 10 tot 16 Desember. En ons opskrif vir hierdie week is die Bybelse wêreldbeskouing. Ons gehete teksvers vir die week vind ons in 1 Tessalonisense 5 vers 23 en dit lees ons volgens en mag hy die god van die vrede julle volkome heilig maak en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberuslik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus 1 Tessalonisense 5 vers 23 ek lees weer en mag hy die god van die vrede julle volkome heilig maak en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberuslik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus Gentelslui Lisense 5 vers 23. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie voorsigt ons het om weer hierdie lesse deur te gaan. En vir vandag se les, Hemelse Vader, waar ons gaan kyk na die leiding van die Heilige Gees. Wil ons U bid, Here, asseblief, juist vir dit dat U Gees ons allei in vandag se les skryf asseblief U woord op ons harte. Hemelse Vader, dankie dat U ons elke dag lei in ons lesse. Ons bid dit dan nou hier, asseblief, vir insig in die woord in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons studie vir vandag, vandag se les. Ehm um, baie dankie dat julle saam ons inskakel. Dankie ook vir elkeen wat dat duimskoppie druk, vir ons bid en vir julle bydrae. Dit word reg opreg waardeer. Ons is vandag by Woensdag 14 Desember en die opskrif is die leiding van die Gees. Nou Dit is die Heilige Gees wat die liefde van God in ons harte uitstort. Volgens Romeine 5:5 wat sê: "Omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees." Dis ook die Heilige Gees wat ons lei om 'n ware verlossingsondervinding te ervaar. Johannes 16:8 onder andere sê: "En as hy kom, dis praat van die Heilige Gees, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel." Dit is ook die Heilige Gees wat ons lei in die hele waarheid, soos Johannes 16 vers 13 vir ons sê en maar wanneer hy kom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Dis ook die Heilige Gees wat ons die krag gee om die evangelie te verkondig, soos ons lees in Handelinge 1 vers 8. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Maar Satan probeer met alle mag. Onbegrip van die aard van die werk van die Heilige Gees vir die mens te verwar. Sommige mense glo nie dat die Heilige Gees is 'n persoon nie. Ander glo net weer dat die gawes van die Heilige Gees meer belangrik is as die verandering wat in ons harte teweeggebring moet word deur die Heilige Gees. Nou vra die les ons om kyk na Handelinge hoofstuk 8 vers 4 tot 24 maar ek gaan nie alles lees nie. Dit lees vanaf vers 18. En hier praat van Simon die towenaar. En ons wat sy hart toenop vir die Here gegee tot tot bekering gekom en 'n gelowige geword. En dan sien ons hierso vanaf vers 18 en toe Simon, dis nou die towenaar, sien dat deur die handoplegging van die apostels die Heilige Gees gegee word, het hy hulle geld aangebied en gesê Gien my ook hierdie mag sodat elkeen wat ek die hand oplê, die Heilige Gees kan ontvang. Maar Petrus sê vir hom: Mag jou geld saam met jou vergaan omdat jy gedink het om die gawe van God te deur geld te verkry. Jy het geen deel of lot in hierdie saak nie, want jou hart is nie reg voor God nie. Bekeer jou dan van hierdie boosheid van jou en bid God of die gedagte van jou hart jou miskien vergeewe mag word. Nou Jesus sê in Matteus 7 vers 21 tot 23 hierdie volgende: Nie elkeen wat vir my sê Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is. Baie sal aan daardie dag vir my sê: Here, Here, het ons in u naam geprofeteer en in u naam duis uitgedrywe en in u naam baie kragtige gedoen nie. En dan sal ek aan hulle sê: Ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my julle wat die ongeregtigheid doen. Dit is baie groot woorde, maar dit slegs die kinders van God wat deur die Heilige Gees gelei word in die hele waarheid. Dit beteken dat die Heilige Gees nooit enige iemand weg sal lei van die woord van God af, van wat die woord van God af sê nie. Dit is tog die Heilige Gees wat die woord ingegeet, wat die skrywer geïnspireer het om te skryf. Daarom sal die Heilige Gees ons eerder lei om in ooreenstemming met die woord van God te leef. Die sharkte Heilige Gees wat ons ook in alle waarheid lei, stel ons ook in staat om ander van hierdie wonderlike waarheid te vertel, in die waarheid te le. Terwyl ons ons heilige sendingstaak uitvoer, stel hy ons uh, uh, sy spesiale hulp tot ons beskikking. En daarom het ons gister ook gesê het, dit is belangrik om elke dag elke oggend voor die Here te kniel en ons gelofte van toewyding aan hom te herhaal. As ons dit doen, sal hy ons die teenwoordigheid van sy Gees gee wat ons met sy heiligmakende krag sal vernuwe. Maar ons moet oop wees vir sy leiding deur elke dag bewuslik 'n keuse te maak om te doen wat ons weet wat reg is inte vermy wat verkeerd is. Soos wat ons lees in Jakobus 4 vers 7 en 8, onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. Nader tot God en hy sal tot julle nader. Reinig die hande julle sondaars, suiwer die harte julle dubbelhartiges. Dit wil sê net deur die strewe om, deur die krag van God wat God vir ons gee, te leef soos ons moet leef, sal ons ontvanklik vir die krag van die Heilige Gees wees soos deur God beloof word. Ons vra aan die einde van die dag, waarom is dit so belangrik om elke oggend te bid dat ons ontvanklik sal wees vir die Heilige Gees se leiding in ons lewens? En die antwoord is in Efesiërs 6 vers 12, onthui hulle wat sê: Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Ons kan nie teenstand bied teen die duiwane sy magte nie. Ons het die, die Heilige Gees se leiding en sy krag nodig. Daarom vers 13 van Efesiërs 6 en ek sluit hiermee af. Daarom neem die volle wapenrusting van God op en dit moet daagliks gebeur sodat jy 'n weerstand kan bied in die dag van onheil en na dit alles volbring het, staande kan bly. Kom ons sluit af met gebed. Onsse Vader, baie baie dankie vir u woord wat ons lei, vir u gees wat ons ook lei in u woord, wat dit vir ons duidelik maak wat u woord op ons harte skryf. Here, help ons asseblief om elke dag oorgawe aan u te doen, om elke dag die duiwel te verwerp en te doen wat ons weet wat reg is. Die dinge wat skeiding maak tussen ons en u, dat ons daarvan afsal sny dat ons wil op hom dit te doen. Hemelse Vader, ons kan dit uit ons eie uit doen nie, ons het u hulp nodig. En ons bid u vir die Heilige Gees om ons die krag te gee dat Jesus in ons en deur ons kan leef. Dat ons oorwinning kan behaal oor die sondige vlees. Dankie Here dat ons na u toe kan kom. Dankie Here vir u hulp want sonder u wasse so van ons geword het. Vader, baie dankie vir elkeen wat Saam met ons luister sal jy elkeen asseblief vriendelik seën. Almal wat hierdie deel wat vir ons bid, wat vir ons bydrae gee. Heer seën hulle elkeen asseblief. Met u gees, met u waarheid. En Heer mag elkeen van ons wat luister hierso die dag wanneer u kom by wolke sê, daar's ons Here of wie ons gewag het. Dankie ons se Vader vir die geleentheid. Wees met ons vandag. Dan mag ons lig wees daar buite in Jesus se naam. Amen. Dats al, baie dankie julle s'n ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykeseën.